nie af. Maar ek hoop om haar weer te sien. Sy het in die wijk van die Mooi Rivier gewoon. Nog voor die oorlog het begin. O, bring my terug na die ou Transvaal. Daar waar my Sari woon. Daar onder in die Meelies by die groen doringboom. Daar woon my Sari Marais. Ek was so bang dat die kakies my sou vang en ver oor die see wegstuur. Toe vlug ek na die kant van die Appingtonse sand. Daaronder by die groot rivier. O, bring my terug.
Ek is gebore in die jaar 1879 op die ou plaas Waterval wat aan my vader Daniel Marais behoort het. Hulle het my Benjamin gedoop. 2 jaar later, net 'n paar maande voor die geboorte van my kleinsustertjie Sari, is my vader oorlede. En dit is aan my moeder oorgelaat om die bestuur van die plaas waar te neem onder die leiding van my oom Hendrik, wat nie ver daarvandaan gewoon het nie. Ons plaas was so ver afgeleë dat het inderdaad gelukkig was dat daar 2 ander kinders was wat in die buurt gewoon het. Daar was Chris, 'n seun na my eie hart. Hy was my besondere vriend. Hy was taamlik lank vir sy jare, met spierwit hare wat as gevolg gehad het dat hy dikwels geterg is. My moeder het altyd gesê, hy moes 'n meisie gewees het. Maar hy was nietemin sterk en taai, sodat my oom Hendrik, wie se opinie vir ons van veel belang was, nogal van hom gehou het. Die ander seun, Johan de Villiers, het maar onlangs aangekom op 'n buurplaas wat deur sy vader 'n weewenaar gekoop is. Alhoewel daar iets pateties omtrent Johan was hy nie populêr met Chris en myself nie. Hy was definitief Sari se maat. Om die een of ander rede het dit vir ons voorgekom asof sy geaardheid heeltemal anders as ons was. Dit het gelyk of hy beskeie is, en tog kon hy groot vasberadenheid aan die dag lê wanneer dit sy eie oortuigings raak. Hy het weggegaan. Die ek wil gedaan. Dit alles weer. Hier, kom langs gesluit uit hulle. Sari se oom Hendrik het hierdie voorvalletjie gadegeslaan, wat natuurlik baie ongelukkig was, want hy het beslis nie van hierdie jong Johan met sy fynere gevoelens gehou. Wat beteken dit alles? Ek het in die rivier geval, meneer. In die rivier geval? Jy vertel nie waarheid nie. Ja, ek meen nie, meneer. Hulle het jou seker in die rivier gestamp. Jy het dit natuurlijk verdien. Jezus swakkeling is jy nie. Jy sal nooit 'n man word nie. Gaan huis toe voor ek jou weer in jou geest ben. Jy het seker al klaar verkoop op jou hout gehad. Hier is ons klein Sari. Je rent? Se plaas en ossen. Ons het ons eie geliefkoeste plekke gehad. Op Johan se plaas het Ben en ek die rivier verkies. En Sari en Johan die ou doringboom. Iedere jaar op hulle verjaarsdae het hulle nuwe merkies op die boomstam uitgesny, asof hulle so hulle vriendskap vars behou. Selde het het gebeur dat Johan langer as 'n enkele dag van Sari geskei was. Ja, dat is klaar vir nog 'n jaar. Veel geluk, Sari. Dankie, Johan. Niks het ons geluk verstoor nie. En toe op 'n sekere dag. Johan se vader het ernstig siek geword. En een oggend, toe moeder na ons kom by die klein rivierstrandjie, kon ek sien dat hy slegte nuus bring. En ek het geweet dat dit slegs een ding kon beteken. Sorry. Gaan daar onder naar Ben en Chris. Ik wil met Johan praten.
Johan, jou papi staat vir jou, hey. Hey. Kom. Sy vader het die plaas aan Johan bemag. En aangesien hy nog nie mondig is nie, en die plaas vir baie jare nie sal kan oorneem, gaan hy by familie in die Kaap bly. En 'n tante Annie Boerie neem die plaas oor. My klein Sarah treur vandat hy weg. Die tyd het nou aangebreek om Benjamin skool te stuur. En ook klein Chris. En dit lyk asof dit vir 'n lang tyd haar enigste maat sal wees. Hulle het my vader begrawe in die klein kerkhoffietjie in die heuwel naby die ou opstaan. Het is vreemd wat er uitwerking sy dood op Johan gehad het. Vir ure sit hy by die graf en staar net voor hom uit. Het mens met hom praat, antwoord hy nie. Maar wanneer ek hom gaan roep om huis toe te kom, hoort hy my sonder 'n woord. En nou, my liewe Sunny, moet ek my brief beëindig. Die kinders stuur groete aan jou. Met baie liefde, jou suster, Martha. Ek sal haar onder by die rivier kry, Johan. Sy sal so bly wees om jou te sien. Ek hoop so, tante. Maar sal sy my herkennen, sal ek haar kennen. Tante weet ek wat langer. Kijk, Johan. Die ekste is wat die Sarah en Sarah sy vader het nou verdeeld. Dus ja, maar het was lang voor jou tijd. Stap ja. Jy sal haar kry en jy sal haar ken. Langs die ou paadjie af, jy onthou nog, Johan. Dat is adem een keer, Johan. Het lijkt mij jij bent opgezien. Ja, ik heb tante onder in de rivier. En dat gaat kaal ook. Kaal? Oh, dat was zeker Sarah. Zij gaan dikwijls zwemmen. Ze is zo ongewarrend. Dus... Tante, hoe moet ik weten? Maar ik bedoel, ze wordt niet eindelijk kaal te gaan zwemmen. Denk je dat ze moet met haar kleren gaan zwemmen? Ja, natuurlijk. Kom, Johan. Dat wordt zij nat en dat verdrinkt zij met kleren al, hè? Ik moet nog andere eiers ook gaan uithalen. Kom staan. Dan drinken we een beetje koffie en daar is hij de Sarah zeker al terug. Daar is Sarah, onder die appelplanten.
Ek het nog nooit sulke lieflike appelbloeisels gesien nie. Ek bedoel het ek nie... Je moeder vertel me, je was onder bij de rivier. Ja. Weet je wie ik is? Nee. Maar Sari, ik is Johan. Klein Johan. Ik bedoel, die laatste keer wat ik jou gezien heb, was je nog klein en nu is je niet meer zo klein nie. Is jy? Het ik dan zo baie veranderd? Nee. Niet baie nie. Nou ja, je ma sê ons gaan koffie drinken. Dit wil zeggen als je lust hebt. Daar, hè? Was die rivier baie koud vanmiddag? Was die rivier? Oeh, dit was jy. Jy is die man wat... Oeh. Ek sal môre weer oorkom met my spogkar en perd. Môre nie. Kan ek hier dat jy? Ek het niks baie sonnetjies. Goedemorgen, Toet. Morgen, Toet, jong. Is die onjo al op? Nee, het is nog niet op, nee. En Missari? Missari stond dit onder in de teen. Onder die teen? Ja, mijn boy. Kom nou op je uitspan, hoor. Ja. Kom. Vrede wat bij de oorgave van die hoofdstad gekomen is, was maar net van tijdelijke aard. In werkelijkheid was dit die voorloper van die tweede helft van die oorlog. Wat nou door die commando's wat nog niet oorgegee het nie, voortgezet zou worden. Dag na dag is hierdie magte versterkt door die verstrooide leden van die hoofdmachten, wat in die veldslae verslaan is, maar niet in die geest. Oom Hendrik, die enigste lid van ons families, wat niet teruggekeerd het nie, was een van hierdie wat vastbesloten was om die geveg voort te zetten. Commandant? Ja, trek. O ja, en jy weet precies wat om te doen. Ja, commandant. Ik neem jou jong Lucas samen met mij. Hij kent die district net zo goed als ik. En hij is minder opgemerkt wordt als hij. Ik zie. Ik zal de rukken bij mijn neefse plaats afzalen. Terwijl Lucas weer rondkijkt. Dit is niet de limiet. Jy verstaan, dit is een baie gevaarlijke onderneming. Ik is vrijwillig. Wel, baie geluk. Goeiedag.
Sari. Is dit jy, Johan? Het jy my boodskap van Koos ontvang? Ja, Johan. Jy is nie baie bly om my te sien nie. Begryp jy nie nou dat die oorlog verby is, dat niks is om ons te verhinder? Moenie, Johan. Moet dit nie sê nie. Jy moes nie teruggekom het. Ek moes nie teruggekom het nie. Maar ek begryp nie, Sari. Jy het nie geweet nie? Nee, natuurlijk kon jy nie geweet het. Getroud. Ek begryp. Jy kon nie wag nie, kon. Jy het na al die ander geluister, ja. Geluister en geglo na alles wat hulle vir jou vertel het. Nou weet ek. Net omdat ek met son op wou uitgaan en gaan skiet nie. Of nog beter, s'nachts door het donker was nie. Ek was nie goed genoeg vir hulle, nog minder vir jou. Maar Sari, ek het jou aanbid. Ek het die grond waarop jy geloop het aanbid, sê ek vir jou. Ek was getrou aan jou, getrou van dat ons mekaar as klein kindertjies leer ken het. Toe ek weg, ver weg. Maar dat het niks vir jou beteken. Jy kon jou belofte nie nagekom het nie. En nog minder kon jy getrou aan my gebly het. Ja, ek het hulle gehoor. Hulle het van jou gepraat, hulle het teen jou gepraat. Hulle het jou verag. Ek het hulle nie geglo nie. Ek was getrou aan jou soos ek gedink het. Toe ek niets gekry dat jy dood is van die koors. Ek was eers totaal verslaaf. Ek het gevoel dat ek alleen was in die wêreld. 'n wêreld wat soveel vir my beteken. Vir ons. Toe het Chris teruggekom van die kommando om te rus. Hy het my gevra met hom te trou. Chris? Ja, arme Chris. Hy het nooit 'n slegte woord van jou gepraat nie, Johan. Hy het altyd gesê, Johan, ja, daar is vir jou 'n man met oortuiging. Jy weet, Sari, 'n mens het moed nodig as jy volgens die oortuiging wil handel. Net nadat ons getroud was, wou hy my saamneem na sy eie mens. Ek het gedink dat het daar veiliger sou wees. Maar die oorlog het verander nog voor ons het besef. En sy huis was nou tussen die vechtende lewens. Die nacht toe ons daar aangekom het, is die huis deur die vyand getref. Chris is onmiddellik gedood. En ek Drink dit. Johan, laat my nou alleen. Ek sal môre weer terug.
Kom maar, Letta. Dan aan. Dat kan Johan zijn. Baie goed, dankie, moet tante. Nee, eerst het nog. Om 6 heeft mijn Johan komt terug huis toe. Ja, dat is zo. Maar kom, deze moet omgaan, dan vertel ik jou. Hoe laat verwacht tante met Johan? Om die Larry te zeggen, Johan is alweer hier. Hier? Regtig? Hoe waar is hij? Hoe lijkt hij nou? Is dit zijn goed? Ja, dat is goed. Hij is nou daar in zijn kamer. Hij heeft een beetje gaan rust moeten nemen. Hij heeft een langere gehad vandaag. Gaan hij nou goed hier blijven, nou dat hij denkt dat die oorlog voorbij is? Ik weet niet. Ik hoop zo. Hij zal dat alles daarvan zelf vertellen. Hij heeft bekommerd gelegen vandaag. Simba, Simba. Zeg van mijn tante. Heeft Johan daarom naar mij ook verneem? Oh ja. Wat had hij gezegd? Wel, hij heeft gevraagd, ja, hoe het geworden is en hoe het met jou gaat. Is dit al? Nou, wat had jij dan verwacht? Het tante dan niet ook voor mij, ik niet jammer niet. Aletta, ik heb gehoord je al hierdie dingen vergeet. Hij is nog zo jong. Ik is zeker, hij beseft niet eerst hoe bij je van hem. Denk tante rechtig toe? Je moet vannacht bij mij in de kamer slapen. Ga rust nou een beetje. Je hebt een moeilijke dag gehad. Goed dan. Wat een geklop is dit? Waar nou als je dit die goede manieren? Kom binnen, Piet. Kom binnen, Harry. Piet, Johan is terug. Ik dacht dat je verwacht om je vandaan, Danny. Het is toch voortijd genoeg. Waarom laat jij Johan niet met rust? Die maakt mij. Heb ik alweer gezegd wat ik moet. Ik ga nog eerst af. Estanya, okay na bueno, zukula la fa umakaza mpe.
Dit was koud, weet jy, Piet? Moet dit nie by die vuur aan, nie? Ja, ek dink het wel. Jy weet, ek dink dis terwyte aan die koue weer, dat ons so min eiers kry. Piet. Waaroor het jy nie die vuur aan die gang gehou nie, Piet? As die hout weer te nat na jou smaak. Ek wonder of daar iets sal kom van hierdie liefdesverhouding tussen Johan en Sari Marais. Sari se oom, Hendrik Marais, kan mos nou Johan eenvoudig nie voor sy oor verdra omdat hy nie wil weg. Ek weet nie, Piet. Ek woon. Die ander dag nog, toe ek Hendrik Marais weggeroep het hy my gesê dat hy dit nooit sal toelaat dat sy niggie met 'n lafaard trou. Wat jy toe daarop geantwoord? Nee. Hendrik het ek gesê, jy weet nooit wat liefde kan doen. Het jy dit gesê? As jy dan autoriteit op die dag? Nee, jy is autoriteit nie, maar ek meen, een man weet daarom dat hy voel. En jy weet toch wat ek bedoel? Wat bedoel jy nou? Annie. Kijk, hier is ek, stokstil alleen. Ja, ek weet, en hier is ek stokstil alleen. Dis reg. Jy verstaan wat ek bedoel, hè? Ek verstaan wat jy bedoel, Piet, maar ons is al so helemaal weer. Ja, nee, ek nou nie, jy is een ryk man nie. Ek meen, zover as geld dan betreft nie, maar... Wat van daar die ou vrou van jou, Piet? Ek het dit toch al 100 maal gesê, sy is 20 jaar geleden doen. Piet, as jy my dit kan bewys, sal ek dan voor wat jy sê. Rechtig, Annie? Wat so sê? Hi, Annie. Sari. Het is een heerlijke morgen, Sari. Ja, lieflijk. Lieflijk, ja. Is je meer van mij kwaad? Ek weet nie. Ik had voorgekomen om je mami te komen halen. Ze gaat vandaag bezoek af. Bij tante Annie. Wil je graag samen gaan? Ja, baie graag. Ek het lanklaas vir Tant Annie gesien. Sari. Wil je graag gaan zwemmen? Ik het niet zo bedoeld, Sari. Sari. Laat ik je mandje voor dragen. Nee, dankie. Ek kan my eie mandjie dra. Ja, alsjeblieft, laat ik op je dragen. Goeiemôre, Johan. Goedemorgen, tante. Sari heeft mij gevraagd om haar met haar mandje te helpen. Ik heb die karrenberg hier buiten, tante. Oh, maar dit is toch, Johan. Ek is nog niet klaar nie. En Sari heeft gezegd, ze wil baie graag vanmiddag samen met ons gaan naar tante Annie. Ek is zeker sy sal graag wil saam gaan. Maar moet jy drink julle hele koffie van die kant. Ek wil 'n bietjie met ons goed praat voor ons gaan. Oh, Marta. We gaan vir 'n paar uur oor na Tant Annie. Sê vir haar dat sy my nodig het, moet jy maar laat weet, hoor. Goed, ek dan. En, Marta. Ja? Sê vir haar dat sy nog een man soek. Ek is op die markt. Goedkoop, hoor. Te goedkoop, sou ek sê. Sy liever gauw maar voor jy my krijg. Jy nie by jy gaan werk saam met ons dit daar? Miskien? Jy laat wag? Nee, laat nie, tante. Tante, het sal nie beter wees as daar in die middel sit. Nee, dankie. Teen hierdie tyd het Johan besef dat sy kalverliefde vir Sari tot iets veel dieper gegroei het. Die vraag wat hom besig gehou het, is,
Voel Sari diezelfde teenoor hom. Hier is nou vriend Sari. Die doringboom. Onthou jy nog ons boom? Ek het ons voorletters daarop uitgekrap. Maar het is so lang gelede, hulle seker nou al verdwyn. Maar kyk. Hulle is nog net so vars as wat hulle was voor het weg. Kom kyk, Sari. Iemand het hulle vastgehou in die vorm van 'n hart om ons letters getrek. Wie kon dit gewees het? Die maanden het baie gelukkig vir Sari en Johan verloop. Toe kom vaag geruchte van die moontlikheid van oorlog. Kom, ons kyk net eers met die langgras. So lopen. Ik heb mijn middies laten vallen. En die eet het niet. Dat maakt je zaak niet extra honger, nee? Als we niet te lang zijn, moeder wacht voor ons. Dat ja, is, nee? Sari, hoe lang met ons nu nog wachten? Je weet, je hebt beloofd om mij te trouwen. Waarom wil je mij niet zeggen aan jou? Ach, dit jongen. Moeder heeft beloofd om die zaak met hem Hendrik te bespreken. Wat het om Hendrik daarmee te doen? Je gaat niet met ons trouwen, nee? Weet je, die al wat je op je oude zuster zou doen. Ja, ik weet jongen. Maar je moet onthouden, oom Hendrik is mijn oom en enigst iemand is. En in al die lange jaren sinds het vader ze dood, heeft moeder nog altijd zij raad gevraagd van familiezaak. Maar Sari, het is niet een familiezaak hier in Ede. Het is ons zaak. Bovendien, ik hou niet van hem Hendrik niks. Ik is zeker, hij is niet eens op mij verliefd. Ja, Johan, ik weet het. Dit is juist die moeilijkheid. En dit is waarom moeder en ik zo rond huwelijk wil zien. Zij wil wachten tot oom Hendrik een goede stem. Hij is altijd naar een slechte stem. Doe maar, Johan. Daar is nog baie tijd voor alles. En ons is nog jong. Kom je op ons moet teruggaan. Chris kom morgen opgeleid. Ja, dan heeft het nog tot morgen, maar ja. Ik kom nou even zijn koffie dan met dadelijk vertrek met de peren om voor Chris bij wedstrijd te gaan halen. Ja, geef mij die billies. Hoe lang ben je precies? Net een week of 2 en dan gaan we huis toe. Kom jongens, moet nou gaan. Na die middag was hulle op die stoep van Sari's huis, bezig om koffie te drinken. Die lucht was dik bewolkt. Het was helemaal een familiebijeenkomst. En daar was ook tegenwoordig ons jong niggie Aletta, die bij onze vakantie komt doorbrengen. Ja, steek op. Dank je, Aletta. Daar komt iemand aan, tante. Dag, goed Hendrik. Hoe gaan we weer, hè? Zien we bij Hendrik toe? Nee, dank je, ik blijf niet. Maar wat met Hendrik? Ik heb goede nieuws voor jullie. Eindelijk hebben we ons oorlog verklaard. Is dat goede nieuws, oom Hendrik? Ja, baie goede nieuws. Morgen verzamelt die commando op mijn plaats. Dus die bevel van die commandant. Mijn plaats. En waarom jouw plaats, oom Hendrik? Daar is al voortaan ammunitie verzameld. Daar is zelfs een geweer voor jou. Nee, dank je, oom Hendrik.
Geweer sal ek nie nodig kry. En so het de oorlog begin en ten einde gevoerd. Een nieuwe eeuw het aangebreek en ons mensen het een voor een weer naar hulle huise teruggekeerd. Je moet plaats toch zelf droog te brengen. Even als hij nat hout brengt, dan moet hij pijn hout stampen. Ik weet het al. Nee. Ik weet niet wat er betekent. Maar ons kan dankbaar zijn voor veel van goede heer vandaag. Ik veronderstel zo, Annie. Geef maar een beetje water toe. Hulle sê dat die oorlog is toch nou eindelijk op een. Aan Pretoria gevallen, het al ons burgers wapens neergelegd en die commandos het teruggetrekt. Het lijkt rechtig of het nou toch eindelijk op een. Wel, als we maar weer beginnen om jouw plaats weg te leggen. Ik geloof niet jouw diensten zal me hier nodig wees, die Piet. Nee, als Johan terugkomt. Zolang er daar nog gevecht wordt, Annie, zal Johan niet terugkomen. In elk geval, hij weet baie goed dat die mensen hier ronddenken, hij is een lafaard. Omdat hij zo van die oorlog weggevlucht heeft. Net omdat een man niet wil deelnemen aan hierdie slachting, denk julle hy is een lafaard. Maar julle vergeet het verge man om te vecht vir sy oortuiging. Moet jy nie daaroor bekommer nie. Jy het voordat baie dagen verloop het, terug wees by daardie ou vrou van jou. Wat bedoel je, Annie? Johan kom morgen terug. Dan is die oorlog voorbij. Ik wil hy, jy moet morgenochtend oorgaan en 'n letter gaan halen. Ik wil hy, jy moet my kom help die huis in orde brengen, voordat Johan terugkomt. Ah, dat is goed, Annie. Dan zal ik verklaard gaan zeggen om morgenochtend vroeg die horse in te spannen. Ik hoop jy kry hom. Ek het hom die hele dag nie hier gesien nie. Die dubbele skok van die ontdekking van Sarie se troue met Chris en haar blindheid het zwaar op Johan se gemoed gespeel. Wie kon haar die leuen vertel het dat hy tot is aan die koers en waarom? Was het 'n plan om sy troue met Sarie te verhoed? Maar wie kon tot sulke dieptes van gemeenheid sak? Daar was net een persoon. Sy ou vyand, Hendrik Marais. Ek gaan kyk op my tab vir sorgers. Ek moet aan die brief bly wag, nee, ek gaan daar rivier toe. Ek voel 'n bietjie moeg, Piet. As jy nie omgee nie, sal ek nou maar gaan slaap. Alles weg, Annie. Ek is ook moeg. Ek dink ek sal maar loop. Of jy liever hê ek moet wag tot Aletta terugkom. Aletta is heeltemal veilig vir Johan. Ek is bly dat jy so dink, Annie. Ek dink, Johan. Dit is heeltemal genoeg. Doe maar, Annie, doe maar. Ek verstaan. Ek weet dat jy
Hij is baie lief vir Johan. Hy is een seun. Ek is jammer ek was. Toen ze snaak omtrent hom. Ek is maar net het kwaad. Ons het maar oud twee oud was, is ons niet. Die zon begint voor ons al ondergaan. Kan ons niet een beetje meer toegevend wees teenoor die jongere geslacht? Hulle leven lê nog voor hulle. Ons wezen is al reeds op die afdracht. Ik ga me voor dit jaar. Je zal ook eens zo spreken, niet? Goeienacht. Goeienacht. Wat is het? Waar doet je kerk? Ja. Richard! Jan, die moet toch een beetje wat. Gauw, Hendrik maar mij. Kom voor mij, oud papon. Ja, het is Hendrik Marij. Hoe jij gaat toch iets anders misschien is. Ja, dan in lawaai kon ik zweer dat de hele Britse leer. Wat maakt je hier, joh? Wat gebeurt met die commando? Net hier een vraag op de tijd. Geen antwoorden voordat ik die koffie gaat. Maar je manieren biedt. Heb je dat nog nooit gehad, niet? Hij wil koffie, Annie. Niet manieren, niet. Hendrik. Naam, Annie. Goedenavond, Hendrik. Hoe gaat het? Goed, dank je. Waarom je? Helemaal goed, dank je. Dat, Hendrik. Dank je, Piet. Wat brengt Hendrik Marij vanavond naar mijn huis toe? Behalve natuurlijk het verlangen om Annie te zien. Mag ik ook een kopje goede manieren krijgen, Annie? Wel, Annie. Die commando trekt. En die Engels is nabij. Ons gaan niet ophouden. Ons gaan aanvechten. Als die commando die report kan komen, voordat die Engelse stelling ingenomen wordt, dan... Ik versta niet, Hendrik. Wat bedoel je? Ik zou je wees. Sê nou, dat is Leeuwkop. En dat is die randje in die teenoorgestelde richting. Het je niet bij een groter berg nie. Dat is beter. Ik moet hier ook nog een beetje berg hebben, dus te min. Nee. Ja, dat is beter. Dit is die poort. Die commando is daar. En ons is hierdie kant. As die commando deur hierdie poort kan kom, voordat die Engelse hulle stellings ingeneem het bo op hierdie werke, dan sal ons heeltemal tevrede wees. Dan retireer ons na die Laagveld toe. Anders sal ons definitief moet optrek en veg. Die commando vertrek dagbreek. Dagbreek? Mag ik mij berg nemen? Gaan je nog vannacht verder, Hendrik? Nee. Ik zal hier oornacht. Ik is hier in verband met de geruchten dat partij Engelse in hierdie richting beweeg naar die ooste kant van die poort. Ons de net van die kaps hoor, maar daar mag iets in wees. Ik zal hier wachten tot dagbreek. Trouwens, ik was van plan om hier te slapen. Als het niet voor jou ongeriefelijk zal wees, niet, Annie? Nee, natuurlijk niet, Hendrik. Maar net, ik zal voor jou hier in die kombuis met de plek recht maken. Johan is vanmiddag teruggekomen en hij is natuurlijk in zijn kamer staan. Zo Johan is teruggekomen. En hij gaat in zijn eigen kamer weer slapen. Alsjeblieft, Hendrik. Ik weet hoe jij voelt over Johan. Maar jij kent ook mijn gevoel. Hij is niet op die ogenblik in die huis. Ik denk ik zal maar aanspreken. Dan zie ik jou weer morgenochtend. Hendrik, goeienacht, joh. Dag, Piet. Dag, Annie. Dag, Piet. Ik ga nou slapen, Hendrik.
Daar is 'n matras en komberse in Johan se kamer. Dit gaan 'n koue nag wees. Dankie, Annie. Ik zal mezelf thuis maken hier voor je vuur. Nou ja. Goeienacht, Hendrik. Nacht, Annie. Oh, Annie. Ja, Hendrik. Ik wil niet voor je hand zien. Je hoeft niet verscholings voor mij te maken. Hij weet precies wat ik van hem denk. Zo je verkies, Hendrik. Goeienacht. Goeienacht. Hallo, Aletta. Bye-bye. Wat maak je hier? Ik zoek zomaar naar iemand. Naar wie? Naar jou? Hoe heb je geweet waarom mij te vinden? Hoe heb ik het geweet? Ik heb het geweet dat je hier bij je oude boom zal wees. Waar anders? Jy hou van hierdie ou plaas, waar, Johan? Ja, Aletta. Ik heb jou plaats bij je. Je ziet, ik heb altijd hier gewoond. Soms heb ik weggegaan. Ver weg. Maar ik heb altijd hier gewoond. Als je kan verstaan wat ik bedoel. Ik verstaan, Johan. Dit is een deel van jou geboorte. Toen je weg was, het het me altijd mijn gevoel alsof je hier woont. Hier, bij jouw rivier. Jouw landen, ja, en jouw opoel. Dit alles betekent zo baie vir jou. Jy is bekommerd, Johan. Jy is baie bekommerd oor Sari, nie waar? Ja, Aletta. Het was een verschrikkelijke schok voor mij. Ik had al gezegd dat ik haar weer zou gaan zien, maar ik moet tijd hebben om te denken. Ik wonder of ik haar zal gaan zien na alles wat gebeurd is. Toch weet ik dat mijn gevoelens tegenover haar niet veranderd is. Ik heb haar meer lief nou als ooit tevoren. Maar dan ik, om haar blik te zien en hulpvloed. Maar kom, Aletta. Kom eens gaan terug huis toe. Aletta. Jy is regtig verkeerd.
Wat is dit, Lucas? Waar het gekom? Die waar, stil gauw daar, bij die kleindriffie, waar ons daar doorgegaan is. Je meen waar ik mijn paard laat drinken? Ja, wat? En het net weg geweest om uit te spannen, toen kom ik daar. Vat jouw paard, Lucas, en rij vannacht. Als je een commandant gekregen, zei van ons het die waar gekregen. In die tijd dat jij bij die commandant komt, zal daar niet meer waar wezen. Die commando kan maar vertrekken. Zei voor die commandant dat die kanonnen op die pas zal niet vuren. Wat van jou, baas? Moet niet veel over mij kwel. Goed, baas, naam, baas. Dag. Oké. Daar. Wat is het, Hendrik? Ik heb wakker geworden te besluiten dat het bijna onverstandig voor mij is om hier in huis te blijven. Waarom, Hendrik? Indien ik ontdekt word, mag het jullie allemaal een moeilijkheid beland. Daarom heb ik besluit om dadelijk te gaan. Je hoeft niet bevreesd te wezen. Geen reden om bezorgd te wezen. Waarover laat je dan je geweer? Mijn geweer gelijk? Wel, je ziet dan niet. Ja, die kwestie. Dit is zomaar goed wat ik bij mij gehad heb. Dit is niks niet, Annie. Dit is dynamiet, die Hendrik. Wat zoek jij hier, Hendrik? Naar Zo. Jij is weer terug naar Johan. Nou dat je denkt die oorlog is oorlog. Daar is iets verkeerd. Ons gaan aanhouden weg. Dat is groot praatjes daar, Hendrik. Maar dat is mijn huis hier. Dat is mijn graaf op het waarom je er naar midden gebracht. Annie, doe je net te vertellen dat mijn tegenwoordigheid hier jullie allemaal mogelijke moeilijkheid mag brengen. Dat ik jullie niet helemaal die waarheid vertel. Daar is ammunitie waar van die vijand niet een paar honderd treden van die huis af. Ik heb terug ontvangen dat die wagen hier de omgeving zal wezen voor dagbreek. Gisteren was ik aangesteld om op de sporen te vernietigen. Daarom heb ik gestrand hierheen gekomen. Moet jullie aannemen die verwoesting van mensenleven. De oorlog was voorbij, Hendrik. Daar is geen reden om voort te gaan met die slachten. En wie gaat met je? Dat wil ik graag weten. Ik zal je ook veranderen om dat te doen. Nee, gek is, die zit hier eigenlijk weer eens gelijk. Des te beter. Annie, wat ik jou gestrand vertelde toen ik hier gearriveerd. Dat die commando hoopt om door die poort te komen voordat die vijandstellingen genomen. Dat is niet helemaal juist. Hij heeft al juist stelling ingenomen. Maar laat me niet er nog niet bereikt. Het is op jullie waar. En als die paar hullen vannacht nog bereikt, zal dat die leven post van elke burger wat hier daar die voort probeert gaan morgenochtend. Al ons mensen spelen. En let als de broers en jouw neefs Annie. Ja, en allemaal wordt oorgebleven van Sarische familie. Hulle zal allemaal in dagbreek daar wees. Maar niet een van hulle zal levendig voor die poort komen. Hulle die hele poort onder vuur. Je ziet Johan, dat is of die waar, of al ons mensen. Maar nou niet gek wees, niet, geef mij mijn geweten. Waarom heb je dit gedaan, Johan? Dat je om Hendrik doodgaan. En jy sal ook die oorsaak weet dat al ons mans met hulle lewens moet boet. Hulle het jou altyd 'n lafaard genoem. En hulle is ook reg. Jy is 'n lafaard. Jy is erger as 'n lafaard. Jy is 'n... Nee, Chris. Oom Hendrik is niet dood, nee.
Watter hoop het ons mense om gered te word? Wie sal hulle red? Wie? Tensy. Tensy. Diva. Ek was het. Maar Hendrik, is het verwond? Oh ja. Ja, ik onthou. Die geweer. Johan waar zijn. Johannes naar die water met jou, dynamiet. Die onnozel. Hij heeft niet kans niet. Dit is maar net een kort stukje lont geweest. Moeder, Johan behoort nou enige oomblik hier te wees. Hy het gesê hy kom weer vanaand oor. Dit is ek, Sally. O, Piet. Is jy ook daar, Johan? Nee, ek is alleen, Sally. Maar Johan, kom ons vanaand. Julle kon saamgekom. Sê vir my, Piet, hoe lyk hy nou? Lyk hy ouer? Hy was eers baie vererg toe hy my ring gesien het. Toe het ek hom alles omtrent Chris vertel. Maar het was eers later dat hy besef het dat ek iets meer as Chris verloor het. Toe was hy so kwaad vir my. Dit was net as die ou dae. Ek het besef dat ek hom nog net so lief het soos altyd. En ek dink hy voel presies dieselfde teenoor my. Maar Piet, hoekom vertel ek vir jou al hierdie dinge? Ag, wat, jy is toch 'n ou vriend van ons almal. Natuurlijk, Sari. Kom, Piet. Jy steek iets vir my weg. Ek glo goed Johan het saam met jou gekom. Nee, dis nie dit nie. Ek weet, hy het jou vooruitgestuur. Hy gaan laat wees en hy wil nie ek met sy bekommer. Dis daarom net soos Johan om zoiets te doen. Nee, Sari. Johan het my nie gestuur nie. Hendrik het my gestuur met 'n boodskap. Ek wil geen boodskap hê as omtrent Johannes. Kyk, Piet, Hendrik mag nie langer tussen ek en Johan kom. Ek kan hom vergewe vir wat hy in die verlede gedoen het. Omdat het vir my eie bes is. Maar, Piet, jy moet vir hom sê, jy moet vir Hendrik sê dat sy haatdraandheid teenoor Johan nooit weet tussen ons mag kom nie. Sorry. Hendrik haat nie meer vir Johan nie. Nou ja, miskien nie juist haat, maar hy verag hom. Hy dink hy's 'n lafaard en by sy dien is. Nee, sorry. Hy verag hom nie. Hy dink Johan is een van die dapperste manne. Maar in daardie geval behoort Hendrik dit goed te keer as Johan my weer vra om met hom te... Ag, jy weet wat ek bedoel, Piet. Sorry. Johan is dood. Verstrand.
gewond. Johan het sy plek ingeneem. En is doodgeskiet. Sorry. Dit was of die commando of Johan. En die commando het deurgebreek.